Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Woensdagoggend. En ja, ons het nou gister gehoor hoe Jesus vir Lazarus uit die dood opwek. En nou vanoggend sien ons die twee reaksies daarop. Ons lees vers 45 en 46 van Johannes 11. Baie van die Jode wat na Maria toe gekom en gesien het wat Jesus gedoen het, het in hom geglo. Maar sommige van hulle het na die Fariseërs gegaan en vir hulle vertel wat Jesus gedoen het. Geliefdes, ja, en jy moet onthou hierdie maar dui die totale teenstelling. So hierdie mense gaan vertel dit absoluut om vir Jesus uit te lewer en sodat die Fariseërs iets kan doen daaraan. Die realiteit is, en daai realiteit is vandag nog waar, dat alles wat Jesus doen, alles wat Jesus sê, Jesus self dwing my en jou voor 'n keuse. Ons kan nie draadsitters wees nie. Jy kan nie onaangeraakt daar wees nie. Jy's of vir hom of teen hom. En jy moet dit kies. Jy moet dit elke dag kies. Glo jy in hom? En ja, daar wat is sekere gevolge dan. In hierdie tyd was dit ook, daar seker goed waarvoor hulle bang was, maar hulle het aan hom geglo en hulle op hom vertrou. Of is Jesus vir jou 'n probleem? Amen. Here almagtige God, dankie dat ons mag glo. Gee dat dit altyd ons reaksie sal bly. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.